Die Oos-Kaap is een van die voorlopers wat die inenting van sy volwasse inwoners aanbetref. Bykans 32% van die bevolkingsgroep in die provinsie is reeds ingeënt en die hoop is om minstens 4,9 miljoen volwassenes teen Maart volgende jaar in te ent. So we want to see our people living a normal life, and it has been proven when you look at those who have vaccinated, in particular when you look at the healthcare workers that were dying in numbers before during the first and the second wave, but now because they've vaccinated we saw a difference in the third wave. Hoewel die inentingskoers goed lyk, is mans toch minder bereidwillig as vroue. Ek dink is baie belangrik vir my om die vaksin te kry, omdat ek moet seker maak dat ek veilig is en my familie by die huis, dat ek hier hulle aansteek en seker maak dat ons allemaal veilig is. Die inentingstrein initiatief is aanvankelijk met groot sukses in Gauteng geloods van waar het hierheen vertrek het. Die druk op gezondheidsdienste word boonop tot 'n mate verlig, omdat sowat 300 inentings per dag op die trein toegedien kan word. Die hele idee begin so December verlede jaar toe ons nou geleentheid gesien het om die regering te steun met die vaccination program wat hulle toegeloods het. Ons het die ideale omstandighede om dit te kan doen. Ons kan swaar vrag dra oor lang afstande en met 31.000 kilo treinspoor kan ons die meeste plekke bereik binne die land. Die trein stop volgende in Oos-London, waar die veldtog op 16 Desember tot einde kom.